Prys die naam van die Here. Yes, dit is nou baie Pinkster, ek het nou regtig Pinkster geklink. Dit cool, man. Welkom by die beste ding in Middelburg. Dis die plek om te wees, man. Dis die plek om te wees. Something big is happening. Ek vertel, ek kan nie onthou vir wie nie. Ek weet vir Ilse vertel of iets hier daar in die bidkamer net. Ek was nou vanoggend by die Voetbadskloof. Ek weet nie, hulle het ergens my nommer gekry, ek weet nie waar nie. Maar as hulle nou dienste aan het, dan bel hulle nou my. Okay, die Voetbadskloof, die vakansieoord. Daar waar die mense swem en kuier en lag en gesels. En hulle hou kerk op 'n Vrydagoggend. Op 'n Sondag, spesiale dae nou, jy weet. Hierdie Sondag wat kom, hou hulle kerk. Vanoggend toe ons daar is, toe sit daai saal vol mense. Op 'n vakansie. Ek lag so, ek sê vir hulle, julle het betaal om hier te wees, so ek hoop is good. En dan praat ons nie van 10 en offerande, jy weet, hulle het letterlik betaal om by die vakansie oor te wees, en nou sit hulle in kerkhou. Something's changing. Something's happening in the atmosphere. En ek wil hê jy moet saam met my opgewonde wees daaroor. Hier is iets groot aan die kom. Okay? Prys die Here. Prys die Here. So, Louise hulle het dit gesing. And I'm going to read it to you. Ek dink op die skerm is dit in Afrikaans. So kom ons draai die Afrikaans. Jesaja 53. Nou gaan hierdie ding mos nou nie laat ek daar uitkom nie. Come on. Kom ons speel ek is die baas. Ek kan dit ook net sê as ek nie by die huis is nie. Hy is net getroude ouens wat lag vir daai grappie. Jesaja 53. Ek het so deur die grapevine gehoor, so along the line, Pastor JP het 'n goeie job gedoen vanoggend. Hierdie ding vir ons oop te breek. And may I do it justice. So ek lees vir jou Jesaja 53. Dit sê die volgende. Hy sê, wie het geglo wat aan ons verkondig is? En aan wie is die arm van die Here openbaar? Hy tog het soos 'n loot voor sy aangesig opgespruit en soos 'n wortel uit droë grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Ek is 'n landbouer. Ek is 'n mikrolandbouer. Wat beteken ek maak bonsais. En vir die ouens wat nou nie weet wat dit beteken nie, ek vat klein plantjies en dan hou ek hulle klein. Dan ek sit hulle in 'n pot en dan groei hy en hy's gesond en hy love it, maar hy bly net so klein. So ek het so 'n paar van hulle. En toe ek hierdie skrif nou die afgelope tyd weer lees, toe hoor ek hierdie ding. Nou hoor nou, hy sê, soos 'n wortel uit droë grond het hy opgespruit. En hy het geen gestalte of 'n voorkoms gehad dat ons hom sou begeer nie. Daai wit stinkhout pestilensies wat in jou tuin opkom. Hulle kom ons enige plek, oral op. Te veel van hulle.
En dan pluk jy dit uit en maak plek, want jy wil die gesiggies plant en die gesiggies moet groei, nie die boompies en die goetertjies nie. Nou ek is die ou wat daai goed uithaal en dan sit ek hulle in 'n pot en dan word hulle mooi, gesond en groot. So ek dink my oudste een op hierdie stadium is net so hierdie kant van 30 jaar. Hy het al so mooi stam, maar hy's net so groot. Maar toe hy so was, het almal oor hom gekyk. Het almal hom uitgepluk en hom weggegooi. Daar is dieselfde konteks. So Jesus verskyn op die scene en hy het nie 'n gestalte dat iemand hom sou aansien nie. Hy's nie 'n rabbi van nood nie. Inteendeel. Al die ouens wat nou ADD het, nê? Wie van julle worry nou al oor die skapie onder my arm? Ek kan net 'n paar hande sien. Daar is 'n paar as wat die hek doen hy met die skapie? Wat is die Dankie. En so hier is die plek waar jy kan bely. Jy weet, dit is die kerk. Jy mag hierso kan jy bely. Dis reg. Okay, almal wat dink die skapie is mooi at least. Ja, dis 'n nice skapie, né? So vir 'n deel van my lewe ten minste ry ek 'n vuil goed trok. Ek laai rubbish by mense se huise op wat hulle afsny en weggooi en dan gaan gooi ek dit op die asgat. En dan nou en dan daag daar 'n skapie op. Letterlik. So 'n skapie kom uit 'n asblik uit. Iemand is nou klaar met hom, te gooi hom weg. En ek vat hom en ek kyk hom deur. En die enigste fout wat ek kon kry is hy het nie oë gehad nie. Sit ek vir hom oë in. Sy bene is nou nie van nood nie, maar hy is nie stikkend nie, hy is nie vuil nie, hy rafel nie uit nie, hy val nie uit mekaar uit nie. Maar iemand was klaar met hom, te gooi hom weg. Baie soos die storie. In sy tyd het niemand kon sien wat hy sou wees nie. Soos Mineke vir ons gewys het. Doodgewone ou. Dis nou nie 'n maar toe hy vir haar kyk, toe hy oë terugkry, as ek hierdie skapie nou ergens neersit, gaat iemand hom wil hê. Ja, ek sien as volunteers. Dis my skapie, okay. Was 'n asblik skapie. Nou het hy waarde want hy's myne. So ek gaan vir jou net vinnig 5 skrifte lees. Ek wil jy moet hoor wat sê dit van die Jesus wat vandag sy lewe gegee het sodat ek en jy hier kan wees. Eerste daarvan het ek vir jou gelees, is Jesaja 53, vers 3 tot 7. En Jesus word die versoening vir ons sonde. Hy word 'n plaasvervanger. Hy kom staan in my en jou plek. Die tweede skrif is Lukas 22 vers 42. Lees so. Ek hoop julle sit dit op die skerm, want ek het dit nie hier nie. Maar ek het dit hier. Daar sê. Vader, as U tog maar hierdie beker van my wil wegneem, laat nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied.
Wanneer sê Jesus hierdie woorde? In die tuin. Hy bid. Hy weet hy gaan nou gevange geneem word. Hy weet hy gaan nou verraai word. Hy weet hy gaan geslaan word. Hy weet al hierdie goeders is op pad. En hy bid hierdie gebed en hy sê, as hierdie beker maar by my kan verbygaan. Maar nie my wil nie. Laat u wil geskied. Hy word die vervulling van daai Ou Testamentiese skrif. Hy word die waarmaker. 2 Korintiërs 5 vers 19. Naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het deur hul misdade nie toe te reken nie en die woord van die versoening aan ons toevertrou het. Jesus word die muurbreker. Want dit wat my en jou toegekom het hy op homself gevat. Het hy vir hom gevat, dit gedra, die prys betaal. En hy word die een wat die skeidsmuur waarvan Jesaja praat, wat tussen ons en God was, hy breek daai muur af. En hy sê, ek word die versoening vir hulle sonde. Ek sal in hulle plek staan. En dis die woord wat hy my en jou gee om te vertel. Dan in Kolossense 2 vers 13 tot 15 word hy die oorwinnaar. Vers 13 lees so, en julle wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak, deurdat hy julle al die misdade vergeef het. En dan hierdie ongelooflike prentjie. En die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim, deur dit aan die kruis vas te naal, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoongestel het, en daardeur oor hulle getriomfeer het. Jesus word die oorwinnaar. Ja, die dag toe hy gekruisig is. Die dag toe dit lyk of alles uitmekaar val. Die dag toe alles verkeerd loop. Die dag volgens my en jou wat beste vriende verraaiers word. Wat brawe soldate se harte krimp, weghardloop. Daai dag word hy die oorwinnaar. Dan lees ek hierdie twee laaste skrifte vir jou. In Johannes 15, vers 12 tot 13 sê hy, dit is my gebod, en julle ken hierdie een. Dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Want groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Jy sien, in 'n omgewing soos nou, waar ons nou leef, is die media vol goeters, ouens wat baie slim geword het, en goeters kan vertel, en dis hoe dit werk, en dis hoe dit lyk, en as jy dit doen, dan gaan jy sukses hê, en as jy hierdie doen, en ons word najaars van 'n resep, wat ons kan leer hoe om die lewe te leef. En dan vat ons dit, en dan pas ons dit op God toe, dan sê ons moet God najaag, en dit lyk so, jy doen dit, en jy doen nie daai nie, en jy gaan soontoe, en jy is deel van hierdie groep, en dis hoe jy lyk as jy God dien. Maar dis nie die storie van die Bybel nie. Die storie van die Bybel is, God soek jou. Toe Adam en Eva dit verkeerd kry in die tuin, en hulle trek vir hulle klere aan, en hulle gaan kruip weg, toe is dit nie hulle wat God soek nie, toe is dit God wat hulle soek. Die Bybel sê, hy het in die aandwind begin wandel, en geroep na hulle, gesê, waar is jy?
And it's never changed. From that day, God is still pursuing you. God is nog steeds agter jou aan. In die begin, God created the heavens and the earth. En toe hy ons maak, toe sê hy, dis goed. Put them in the garden. And he started fellowshipping with them. God soek jou. Jy hoef nie iets te wees om God se aandag te trek nie. He's already got you in his sights. Deel vanoggend met iemand daar by die voetpadskloof. Sy gaan deur 'n terrible tyd. En haar omstandighede sê vir haar allerhande goeters van wie sy is. En ek kan met haar hierdie skrifgie deel in Openbaring waar Jesus sê, ek het 'n keersteen, 'n wit keersteen met 'n naam op wat net jy ken. En dit is interessant dat God sê, hy ken nie die naam nie. Dis net 'n naam wat net jy ken. Net die een vir wie hy die steen gee, ken die naam. That's how much God wants to be involved in your life. That's how much he wants you. En toe hy die keuse moet maak, hoe gaan ons hierdie doen? En daar's 'n prys om te betaal. Toe het hy gisterand geen pyn voorop gesit nie. I'll do this. I'll do it even if I know it. So, waaroor gaan Goeie Vrydag? Ek wil hierdie skrif lees en daarmee afsluit. En dan het ek 'n uitnodiging. En ek vertrou regtig dat die Here met jou hart sal praat. So Johannes 3 ken julle almal baie goed. Kom ons begin nie by vers 16 lees nie. Ons lees by vers 14. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens ook verhoog word. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Sê saam met my, want so lief het God die wêreld gehaat. Dat sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê, maar dit stop nie daar nie. Vers 17 sê, want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. God is not waiting for you to fix your life. God is pursuing you so that he can fix your life. So that you can start the journey of fixing your life with him. Jesaja sê, soos 'n pottebakker wat 'n pot vat en dit vorm, hy vorm die klei, en wanneer dit is wat hy wil hê, dan sit hy dit in 'n vuuroond. Hy bak dit, en dit word iets wat mense kan gebruik. God wants to use you. God wants to empower you. God wants to set you free. Hy wil jou loslaat op hierdie wêreld. But he has to find you first. He's pursuing you. En nou hier is die deel wat ek hoop, jy gaan my moet genade gee nou. Ek kan dit hier draai. Waar is daai trap ding? I surrender
I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. As jy dit ken, kan jy dit saam met my sing. Maar dis nie 'n gebed wat ek in jy ligtelik moet vat nie. Hierdie is dieselfde ding wat Jesus gedoen het. Gesê het, Here, ek gee U my lewe. I will give my life as a sacrifice. I will give my life as an offer for them. I will give my life as the price that is necessary to pay the price for them, to see them free. I surrender all. Oh, I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Nou kan julle vir my daai woorde opsit. I give you everything. I give you everything. Lord, all that I want and all that I am, I give you everything. I give you everything. I give you everything. Lord, all that I want and all that I am, I give you everything. I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Net waar jy is, sluit jou oë. Kom ons maak hierdie ons gebed. Kom ons sê, Here, ek gee U my alles. U het U alles vir my gegee. Ek gee U alles wat ek het. Alles wat ek is. Alles waaroor ek droom. I give you everything. I give you everything. All that I want. All that I want and all that I am, I give you everything. All that I want and all that I am, I give you everything. Here, dis my gebed. Dat elkeen onder die klank van my stem vanaand net sal hoor, Here, U het hulle so lief. En al wat U vra is alles. Alles sodat U daarmee kan maak wat U wil. Sodat daar niks oorbly. Wat die vyand iets mee kan maak of ons iets oor kan besluit nie.
vra alles sodat U daarmee kan maak wat U wil. En U woord sê soos 'n skapie wat stom is voor sy skeerders en soos 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos, so het U Jouself gegee. En self sal dit mense U weggegooi. Het U ons kom soek. Het U ons kom agtervolg. En is die uitnodiging vanaand vir ons, Here. Ek gee U my alles. Wil jy nie net daar vir 'n oomblik in jou hart, net daai besluit neem? En dis nie iets wat ek jou ligtelik vra om te doen nie. Dis nie iets wat jy gaan doen omdat ek dit sê nie. Dis nie iets wat ons kan doen omdat ons so voel nie. Hierdie gaan jou lewe kos. Hierdie gaan jou alles kos. En as jy vir die Here alles gee, dan vat hy alles. But He makes terrible things beautiful in His time. Vader, U hoor ons harte. En U ken elkeen se gebed. Ek bid nou in die naam van Jesus, dat U rommel kom optel en nuut maak. Dat U gebrokenheid kom heel maak. U woord sê, U wonde het vir ons genesing gebring. U woord sê, dat U wonde en U lyding het vir ons vreugde en oorwinning gebring. En ek kom aanvaar dit, ek kom claim dit vanaand in Jesus naam. Oor elkeen van ons se lewe, elkeen wat vanaand die oorgawe maak en sê, Here, ek gee U my alles. Al die stikkend, al die droog maak. Al die nie genoeg nie. Al die teleurstelling. Ek kom gee dit vanaand vir U en ek vra, Here, kom maak U met dit iets. Kom skep U nuut uit iets wat niks is nie. Dis my gebed vir ons vanaand in die kosbare naam van Jesus, ons koning en verlosser. En ek voeg daarby, Here, my amen wat sê dit sal so wees. Amen.